Goeiemôre. Die eindtyd is baie naby. Hy is baie naby. Die mense het nie idee nie. Kom ek vir julle ietsie vertel. Ek gaan nou hier begin, want ek wil waarna toe ek gaan, het ons nodig om te weet wat die agtergrond is. En dis nou waar dit nou is. Nou, 91 aan Israel. Daar is in die bus. Dis nou by stad van Jerigo verby. En ek kom by 'n ander dorpie en hier so in die bus sien ek langs die pad in die dorp. Die mense het almal prams met tweelinge of so langs mekaar of anders so agter mekaar. Maar ek sit so die tweede sitplek van voor af regs. En voor my sit 'n Jood. Ek kan nie eens onthou of hy 'n kippa opgehad het nie, daai weetjies. Maar ons reis en ek en hy het so 'n bietjie gepraat. Ek sê vir hom, dis, en ek wys na die mense wat met die prams loop. Is it the water they drink or what? Ja, maar hy draai om in sy stoel en hy kyk vir my. Ek sê, hoe, patati? Right, ons stop, klim uit te wag hy vir my. En hy kom en hy point my. Druk sy vinger so onder my neus. En hy skree op my. You are a man of God. You don't know this. En hy vertel my toe hy skrif aan, sê, die woord van God sê, die Jode gaan, die Israelies gaan aankom soos skape. Wat dit beteken is, tweelinge, skape, tweelinge. Okay. Toe raak ek en hy nou 'n bietjie meer op 'n vlak waar ons kan praat met mekaar. Toe vertel hy vir my, die Bybel, Psalms, is ook profeties teenoor die tyd wat ons inbly en lewe. Nou die ou se naam is ook Moshe, wat dan Moses beteken. En ek het hom nooit weer daarna gesien nie. Dit was nie daai dag. Ook nie voor die tyd nie. Maar in elk geval. As ek weet wat ek nou dink, sou ek meer met hom gepraat het. Maar nou sê hy vir my, as jy wat toe die Jode teruggekom het, nou gaan ek hier goed aanhaal wat relevant is, wat julle sal kan mee identifiseer. 1948 het die Jode teruggekom. Nou gaan ek 'n paar goedjies neerskryf. Nou vir julle wys, dat ons kan kyk na die goed, nee. Dan vat jy 19, dan sit jy voor die Psalm 19, dan is dit relevant tot die jaar wat ons in is, of in was. En dan net dit te doen met Israel, die geskiedenis in die wêreld gebeure, in en om Israel, om die Jode. God is groot, papi. Kom ons kyk, ek gaan nou 'n bietjie net my gereedskap verander hierso. Die gaan ons nou verder. Nou is ek hierso by Psalm 48, nee, 1948. En dan gaan kyk ek na die skrif. Right. Hy sê, baie mooi. Walk about Zion and go all around her, count the towers, mark well the bulwarks, consider her palaces, that you may tell it to the generation following. For this is God, our God forever and ever. He will be our guide, even to death. Alright, nou sê. Maar mense het ons nog nooit vertel mos van hierdie goed nie. Maar ek wil net vir julle sê, ek wil nie ons net vasmaak aan 'n datum nie. Kyk. Nou wie van julle weet nou wat het in 1991 gebeur? Ons kyk wat sê 1991. Praat met my. Wie van julle onthou die skatmissiele wat vir Israel aangeval het? Is julle met my? Okay. Kom ons kyk wat sê hy hierso. Surely he shall deliver you from the snare of the fowler. En dan gaan hy aan. Want ek net my foon stil en dan kan ek lees. And from the perilous pestilence.
He shall cover you with his feathers, and under the wings you shall take refuge. His truth shall be your shield and buckler. You shall not be afraid of the terror by night, nor the arrow that flies by day. As je papier, as mos wat die skatmesiele gedoen het. Terror by night and arrows that fly by day. Julle onthou dit, nee, sulke groot goeters wat so plat geval het ook. Hier het God hulle beskerm. Nou gaan ons nog 'n bietjie verder. 102, ek wil net daar by 110 iewers uitkom, nee, daar is te ver. Kom net 'n bietjie kyk hierso. Dis 110. Wanneer is 119? Nou ons gaan nog 'n bietjie terug reverse. Ek het natuurlik 'n fantastiese wind op wat hierso vir my, saam met my werk, nee. Hier is Psalm 110. Kyk, wat sê die opskrif? Announcement of the Messiah's reign. Dis 'n announcement, hè? Julle moet mooi kyk. Hierdie announcements is baie belangrik, hoor. Kyk, so hierdie. Hier gaan ons nou aan. 110, dan sê hy hierso, 2010. The Lord is at your right hand. He shall execute kings in the day of his wrath. He shall judge among the nations. He shall fill the places with dead bodies. He shall execute the heads of many countries. Nou wat hier gebeur het is wat ons vanaf verwys as die Arab Spring. Nou, ek weet nie wie van julle weet van die Arab Spring, maar dis toe daar so daar in daai kol, al daai lande, die Here klomp leiers soos Saddam Hussein en Gaddafi en wat ook al. Het hy hulle 'n bietjie kort gemaak en het baie koppe uitgerol en baie mense het dood gegaan. Saddam Hussein was ook nie 'n engel nie, hoor. Hy het ook baie mense, duisende mense doodgemaak. So wat ek sê is, sien julle dat hierdie goed vat hande met mekaar. Right, dan gaan ons verder. So julle kan 'n bietjie gaan lees oor die Arab Spring. Kyk wat sê hy van dit. Hierso is 'n interessante ding. Psalm 112, 2012, toe vra ek vir die Here. Israel gaan nou weer vir wat is hy plek? Gaza inval. En ons weet dat Gaza was redelik voorbereid vir hulle. En ek vra vir Here nou, wat gaan nou met hulle gebeur? Nou hierso in 2012, daar is ons in Psalm 112, nee? Hierso sê hy, his heart is steadfast, trusting in the Lord. His heart is established. He will not be afraid until he see his desire upon his enemies. So Israel het eers teruggekom nadat hy die desire upon his enemies gesien het. Okay. So gaan ons verder. Kom ons skiep nou maar so. Ek vat al nou goed uit wat vir julle, vir ons relevant kan wees, nee. Right, kom ons kyk net bietjie hierdie opskrifte. So 128 blessings of those who fear the Lord. Psalm 129, the victory over Zion's enemies. A song of victory, is Psalm 129, nee? So julle kan nou self net 'n bietjie vroeër gaan na 126 toe en kyk wat sê die opskrifte. Die skrif lees en kyk dat die Heilige Gees vir julle wysheid gee. En dan kom ons hier by Psalm 130 sê, waiting for the redemption of the Lord. Nou, wat dink julle wat beteken dit? Ja, ons kyk. Psalm 131, simple, trust in the Lord. Okay? En dan Psalm 132, the eternal dwelling of God in Zion. Wat sê dit vir jou? 132. Eternal dwelling. Dat het klaar pas gevind, papie. As jou saak nie meneer reg is nie, was jy nou hier klaar. Uit. 133 sê, blessed unity of the people of God. Hier is die mense klaar herenig. So, maar wat ek wil sê is, kom ons hou hierdie datums, maar pretty much vir onsself. Maar ek kan net vir jou sê, as my ander bevestigings en profesie en goed wat hande vat met hierdie selfde tydperk.
So ek is ernstig, is nie grappies nie. Ek kom ook al meer as 30 jaar met hierdie ouens wat gesê het, nou, maar ek kan jou nou sê, daar is baie nou skrif teen die muur vir permanent. Maar dit is nie grappies nie. So ek sal nog goed deel later. Dan vat julle Bybels, lees, is mooi, stadig, lief vir julle.